Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek luister na 'n advertensie van 'n kulkunstenaar en hierdie ou word so hoog aangeslaan, een van die bestes in Amerika. En hierdie ou kan sekere goed laat verdwyn en sekere goeders terugbring en hierdie ou kan selfs op water loop. Maar ek kyk weer na die naam en die naam sê kulkunstenaar. Nou, kul beteken hy verblind jou oë, hy kil jou, hy triek jou, soos die Engelse sal sê. So, dis als oëverblindery. Maar ek ken 'n vriend, my Jesus, dis nie kulkunste nie. As hy 'n kanker laat verdwyn, dan laat hy dit regtig verdwyn en dit kom nie terug nie. Hy het waarlik waar al op water geloop. Hierdie koning wat ek ken, kan die blinde laat sien en die blinde sien vir altyd. En dan nou iets wat geen kulkunstenaar nog ooit al kon doen nie is, my Jesus, hierdie koning vir my, het al mense uit die dode opgewek. Mense opgewek wat dood was, onder andere soos 'n Lazarus en 'n Jairus se dogter. Dit kan geen kulkunstenaar doen nie. That is the real deal, die werklike gebeure. Jesus, die koning van alle konings, en hy het nie verander nie. Hierdie selfde Jesus is steeds besig om te red, te verlos, te genees, steeds besig om vir mense planne te maak, paaie gelyk te maak, berge in molshopies te verander. Hierdie Jesus is die ware Seun van God wat doen wat standhou vir ewig. Herlewingsgroete.